In ons wêreld is daar 'n hoop wat sê dat die nuwe jaar alles in ons lewens beter gaan maak. In hierdie preekreeks gaan ons ontdek dat God nie alles wil beter maak. Hy het beloof om alles nuut te maak. Die skrif sê as iemand in Christus is, nuwe skepping. Ou dinge het verbygegaan en kyk, alle dinge het nuut geword. Almal moet hierdie boodskap hoor, want dit bring Goeiedag vriende, as ons nog nie ontmoet het nie, my naam is Gerard en dis vir my 'n voorreg om hierdie oomblikke met jou te kan deel hier by Dr. Dou Tuinroete se aanlyn belewenis. Vandag gaan ons kyk na een van die bekendste stories wat ooit vertel is. Party mense sê dit is een van die beste kort stories wat ooit vertel is. Sekerlik die bekendste van Jesus se stories, 'n storie wat vir honderde jare lank al mense se lewens aangryp en verander. Ons noem die storie van die verlore seun, maar miskien sou 'n beter naam gewees het, die storie van 'n pa met twee seuns. En ek wil jou uitnooi as deel van die reeks waarmee ons nou besig is en ons sluit vandag af daarmee nuut, wil ek jou uitnooi om na hierdie storie te luister, want iets wat ons ontdek het in hierdie hele reeks is dat ons hoop is nie in 'n nuwe jaar en dat dinge in hierdie jaar beter gaan wees nie. Ons hoop is in 'n God, die Skepper God, wat beloof het, kyk, ek maak alle dinge nuut. God die Skepper het beloof, hy gaan sy hele skepping vat en van bo tot onder en onder tot bo alles nuut maak. En wat ons hierdie afgelope paar weke ontdek het, en as jy dit gemis het, dis op ons webtuiste beskikbaar, is dat as jy Paulus lees, as jy Jesus lees, dit wat hy gedoen het en die stories wat hy vertel om te verduidelik, wat is hy aan die doen, dan hoor ons dit waarvoor mense gewag het, die Jode gewag het, dat die Skepper God dinge gaan nuut maak. Dit het begin. Dis hoekom Paulus sê, as iemand in Christus is, daar's nuwe skepping. Dis hoekom Jesus, dit wat hy doen, as hy saam met die sondaars en tollenaars eet en hulle verwelkom, met stories verduidelik wat ons herinner aan nuwe skepping. Soos byvoorbeeld hierdie een. Onthou jy? As Jesus vertel van die pa, dan sê die pa nie net, my seun was verlore en hy's gevind nie. Jesus sê, die pa sê, my seun was dood. En hy lewe weer, die opstanding uit die dode. Dis hoe die Jode geglo het, as God alle dinge gaan nuut maak, gaan daar 'n opstanding uit die dode wees. En een van die dinge wat Jesus met hierdie storie vertel is, dit waarvoor die Jode gewag het, het begin. Nuwe skepping het begin en ek en jy is deel as iemand in Christus is. Nuwe skepping. So ons gaan luister na die storie en ons gaan twee dinge doen. Ons gaan net weer die Vader se genade en liefde vier, want ons almal was verlore seuns. Ons almal is mense wat moes terugverwelkom word deur God. Ons gaan sy goedheid en genade vier en jy gaan hoor, miskien het jy al gehoor, as jy die storie hoor in die kultuur van daai tyd, dan is dit asof die Vader se genade nog vergroot word. Ons besef van sy genade eintlik seker meer, word nog vergroot. Maar terselfdertyd gaan ons luister na die storie as 'n storie wat my en jou help om nou dit waarvan ons deel is, nuwe skepping. Jesus het ons deel gemaak. Hoe het hy ons deel gemaak? Paulus sê as een vir almal gesterf het, het almal gesterf. Ons is ingesluit by Jesus se dood sodat ons ingesluit by hom kan wees in sy opstanding, nuwe skepping. Ons gaan ook deur hierdie storie leer hoe leef ons nou hierdie nuwe skepping verder. So kom ons spring in en ons geniet en ons vier. Lukas 15 vers 11. Verder het hy gesê, dis Jesus, 'n man het twee seuns gehad. Die jongste een van hulle het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die eiendom wat my toekom. Nou in die wêreld van daai tyd en heel moontlik weet jy dit, as 'n kind vir sy pa sy erfdeel vra, jy erf as die pa sterf. Eintlik wens hy sy pa nou dood. En die mense wat daar na die storie geluister het, sou geskok gewees het oor wat Jesus nou sê gebeur. Nadat hy dit vir sy pa gevra het, het die pa die eiendom verdeel. Hy het die besittings tussen hulle verdeel. Nee, sou die mense sê, sien daai jong laat die reg. 'N pa kan nie homself so verneder nie. Maar hierdie pa is anders. Hierdie God is anders. Hy het soveel liefde dat hy ook sy seun se keuse respekteer. Hy verdeel.
En die jong seun vat toe nou sy deel en nie lang daarna nie het die jongste seun al sy goed in geld omgesit en na 'n ver land gereis en daar alles wat hy besit het deur sy losbandige leefwyse verkoos. Nou weer eens, as jy Jood is en jy hoor hoe hierdie ou die grond wat die pa vir hom gee verkoop, hoe kan hy dit doen? Dis God wat hierdie goed vir ons beloof het en nie baie Jode het meer grond nie en nou vat hierdie seun dit en hy verkoop het vir geld, Romeinse geld. Hy's kop in een mis met die vyand. Hy's heel van die pad af en dan gaan verkoos hy dit in 'n ver land. Die Jode sou ook iets gehoor het van iemand wat in 'n ver land bly. Ons is nog nie tuis nie. Ons wag vir ballingskap om te eindig. Ons wag dat God weer vir ons ons land sal gee en dat dit onsin sal wees. Hierdie kind is heel van die pad af. Teen die tyd dat hy alles uitgegee het, het daar 'n baie ernstige hongersnood in daardie land uitgebreek en hy het begin gebrek ly. Hy gaan werk toe by een van daardie land se inwoners wat hom na sy boerdery gestuur het om sy varke op te pas. Vir die Jode was die vark onrein, hulle mag dit nie eet nie. Hierdie ou het deel aan die onreinheid. Hy voer die onreinheid. Hy voer nie die onreinheid, hy het gewens dat hy sy honger kon stil met die pele wat die varke gewoonlik gevreet het, maar niemand het vir hom daarvan gegee nie. So hy het seker maar gesteel om aan die lewe te bly ook. Heel van die pad af en in daai toestand het hy tot sy sinne gekom en gesê, wat het hom tot sy sinne gebring? Hoeveel dagloners van my pa het oorgenoeg kos? En hier vergaan ek van die honger. Ek sal opstaan en in my pa gaan en vir hom sê, pa, ek het gesondig teen die hemel en in die oë. Ek is nie langer werd om u seun genoem te word nie. Behandel my soos een van die dagloners. Hy het toe opgestaan en na sy pa gegaan. Wat het hy onthou? Hy het sy pa se goedheid onthou, selfs vir die dagloners. Die goedheid van die vader het hierdie seun weer teruggebring, huis toe. Dis ons almal se storie, né? Die besef van dat God goed is vir ons, hy is nie teen ons nie, hy is vir ons. Dat selfs ons sonde, ons deelneem aan die onreinheid, het nie ons gediskwalifiseer van sy goedheid nie. Inteendeel, hoor wat doen die pa, toe die seun nou huis toe kom. Hy het opgestaan en na sy pa gegaan. Hy was nog ver weg toe sy pa hom al gesien het. Natuurlik omdat hy elke dag gekyk het. Hy het hom innig jammer gekry en na hom gehardloop, hom om die nek geval en hom gesoen. Iemand wat waardig was in die wêreld van daai tyd, wat status het, 'n pa figuur, doen nie die goed nie. Hy sien sy jong kind reg, hy gee nie vir hom nie. Hy hardloop nie, dis vernederend. Maar daar's 'n groter ding in hierdie pa se hart en dis die liefde vir sy seun wat weg was. En nadat hy hom ontmoet het op die manier, die seun nou met sy speech, né, wat hy voorberei het, pa, ek het gesondig teen die hemel en in u oë. Ek is nie meer werd om die seun genoem te word en die pa knip hom net daar kort. Hierdie kind gaan nie 'n slaaf word nie. Nee, hy sê vir die werkers, wat sê hy vir hulle? Hy het opdrag gegee, bring gou die beste stoolag en trek dit vir hom aan. Geef hom 'n ring vir sy vinger en sandale vir sy voete. Bring vir ons die vetgemaakte kalf, slag dit en laat ons eet en fees vier. Want hierdie seun van my was dood en het weer lewendig geword. Hy was verlore en is weer gevind. Toe het hulle begin fees vier. Hierdie pa herstel nie net die seun na waar hy was nie. Nou kry die seun 'n ring. Dis 'n teken van die pa se gesag. Dis asof die genade van hierdie vader hierdie kind nog meer 'n kind maak as dit moontlik was. Nog meer aan hom gee. Kom ons vier die genade van die vader oor al die verlore kinders, oor my en jou wat weg en verlore was, dood was en nou weer lewendig en gevind is. Maar hoor nou, dis nie die einde van die storie nie, nee. Die oudste seun was in die veld, en toe hy terugkeer na by die huis kom, hoor hy die musiek en 'n gedans. Hy roep toe een van die dienaars en verneem by hom wat aan die gang is, of was seker lanklaas 'n partytjie. Jou broer het teruggekom, het hy hom geantwoord, en jou pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. Jou ou broer het baie kwaad geword, briesend kwaad geword, en wou nie ingaan nie.
Maar sy pa het uitgekom en mooi met hom gepraat. Hoor jy? Die vader is nie anders nie. Dieselfde genade wat hy vir die jong seun gehad het, wat weg was, wat dood was, het hy vir die ou boet. Hy gaan uit na hom toe en hy praat mooi met hom. Die vader is die vader van genade oor alle kinders, oor alle mense. Die ou boet by die huis en die jong boet wat weggeloop het. Maar hy het vir sy pa gesê, kyk, ek sloof my al vir soveel jare vir pa af, en ek het nog nooit die opdrag van pa veronagtzaam nie, en vir my het pa nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kon feesvier nie. Maar toe hierdie seun van pa, nie my broer nie, hierdie seun van pa terugkom, wat pa se besittings op prostituie uitgemors het, ek wonder hoe weet hy dit, slag pa vir hom die vetgemaakte kalf. Toe sê sy pa vir hom, my kind, jy is altyd by my, en alles wat myne is, is joune. Ons moet feesvier en bly wees, want jou broer was dood, en hy het lewendig geword. Hy was verlore, en is weer gevind. Dieselfde genade wat die vader vir die jong seun het, het hy vir die ou boet. En hy praat mooi en hy nooi hom in. Hy wil hom deel maak, selfs toe die ou boet soos 'n dolk deur sy pa se hart steek. Jy's bly oor hierdie kind, hy's nie meer my broer nie, hy's jou kind, hy's nie my broer nie. Kan jy dink dit wat deur die pa se hart gegaan het, toe die oudste broer so optree? Vernederend, net weer vernederend, maar hierdie vader se reaksie hang nie af van wat die kinders doen nie. Dit kom uit sy liefde en uit sy genade vir sy kinders. Dis die vader. Of jy 'n jong boet is wat weggeloop het, of 'n ou boet wat dikbek in die huis sit, daar's genade en jy kan deel wees van hierdie vader se familie, se fees, van sy oorvloed, van sy vreugde. Kom ons vier net weer die genade van 'n vader oor elkeen van ons se lewens. Dankie Here vir u genade. Dankie dat u genade elkeen van ons ontmoet waar ons is. Dankie dat niks wat ons kon doen dit verdien nie of dit kon dit kon neutraliseer nie. Maar dat u genade juis daar is om ons in die huis in te bring. Ek en jy, ons is gevind, maar die storie eindig oop. Nie soos die ander twee nie, met die fees en almal is daar nie. Hier is 'n uitnodiging, kom in. So 'n oop einde aan 'n storie trek my en jou in. Hoekom? Hoekom eindig Jesus hierdie storie anders? Want dis 'n storie wat verder gelewe moet word. En die een ding wat ek oor en oor wil beklemtoon is, die eerste ding wat ons, wat die Here ons mee wil help om die storie verder te lewe, is om te besef, om te glo, nuwe skepping het begin. Jesus het deur dit wat hy kom doen het, deur sy dood en opstanding, het hy God se projek wat God beloof het aan die gang gesit. As jy na die tuinroete kyk, glo ek die Here wil geloof in ons harte skep, deur die Heilige Gees, dat ons kyk na hierdie area waar ons woon en sê, God het begin om alles nuut te maak. As daar geloof is, dan kan ons nou leer, wat doen ons? Hoe lewe ons die storie verder? En die eerste ding wat ek sou wil uitlig is, ja, ons was miskien die jong boet, ja, ons was miskien die ou boet, maar ons word nou genooi om die Vader te verteenwoordig. Jesus vertel God stories. Stories wat God voorstel om te verduidelik wat hy doen. Hy eet en drink saam met sondaars en tollenaars en dan vertel hy die storie van die Vader. Maar hoor dan wat sê hy vir sy disippels as hy hulle uitstuur in die wêreld. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Dis Johannes 20. En dan blaas hy op hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Die Heilige Gees bekragtig ons om die Vader se storie verder te gaan lewe. En hoor wat sê hy, as julle mense hulle sonde vergewe, word dit vergewe. Vriende, daar's hoeveel jong boeties in hierdie tuinroete
wat dink, dit wat hulle gedoen het, het hulle gedisqualificeer uit die paashuis uit. Daar is hoeveel ou boeties in hierdie tuinroete, wat nog ook nie die Vader ken en verstaan nie, nie sy goedheid besef nie. En ek en jy word nou gestuur deur Jesus. Dis hoe Jesus nou die story van die Vader verder lewe. Hy vat sy breed, hy vat sy liggaam, hy vul ons met die Heilige Gees en hy stuur ons en sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Onthou, dis die derde story van drie. Die ander twee het die herder gaan soek, die vrou het gaan soek, ek en jy moet gaan soek. Waar is daar jong boetie wat nie weet dat die Vader se genade is ver groter as sy sonde nie? Waar is daar ou boetie wat nie weet dat hy nie moet probeer verdien nie, maar dat alles wat die Vader het is syne? Ek en jy word gestuur om die story van die Vader verder te gaan leef, soos Jesus dit begin het. Uit te reik, te gaan soek, te gaan vind. En dis hoekom dit so belangrik is, dat ek en jy nie word soos die ou boetie nie. Vriende, daar is 'n kans, dat ek en jy so gewoond raak aan, ons is deel van die Vader se huis, dat het amper later iets is wat ons dink ons het verdien. Daar is 'n kans dat ek en jy so gewoond raak aan die genade, dat ons nie besef, dat alles wat ons het, alles wat ons is, is eintlik die Vader se sin, wat hy met ons deel. Hoe het die pa gesê, alles wat myne is, is joune. Daar's 'n kans dat ek en jy ook soos die ou boet gaan voel, wanneer dit ons iets kos, want dit gaan jou iets kos, dit gaan jou iets kos om uit te reik. Dit gaan jou miskien ook van jou waardigheid kos, miskien van jou tyd kos, dat jong boeties gevind kan word en ou boeties gevind kan word. Die broer was kwaad, want die pa gebruik eintlik sy erfdeel nou vir die jonger broer. Dit gaan jou miskien iets kos, en as ek en jy vergeet het, alles wat ons het, alles wat ons is, die werke wat ons het, as ons werk het, die omgewings waarin ons woon, die mense in ons lewe, alles wie ons is en wat ons het, is eintlik die Vader wat sy genade met ons deel, sodat ons sy genade met ander kan deel, sodat jong boeties en ou boeties die Vader kan leer ken. Hoe het Jesus gesê as ons bid? Ons Vader wat in hemel is, laat u naam geheilig word. Daar's baie mense in die tuinroete area wat nie die naam van die Vader ken nie. Die Vader wat ons in Jesus leer ken. Hulle weet nie hoe hy is nie. Laat u naam geheilig word, u koninkryk kom, u wil geskied soos in die hemel, so op die aarde. Daar's 'n partytjie in die hemel, sê Jesus, en dis hoekom daar nou 'n partytjie op die aarde is, want nuwe skepping het begin en mense ontdek dat God is 'n goeie Vader wat hulle verwelkom. Maar daai storie lewe nou verder deur ons en dit gaan jou miskien iets kos. En as jy vergeet het, as ek vergeet het, alles wat ons het is genade. As ons begin dink ons het dit verdien, dan gaan ons miskien ook selfsugtig begin lewe. En as ons selfsugtig begin lewe, gaan ons nie die story van God se genade en vreugde verder kan uitleef nie. So hê geloof, hoor dat Jesus die story van die Vader nou verder deur my en jou leef en moenie soos die ou boetie word nie. Moenie dink, ek verdien nie. Is my reg, dis my goed. Besef alles wat jy het, alles wie jy is, is eintlik te danke aan die Vader, sodat jy dit kan deel, sodat ander mense kan ontdek. Ander ou boeties, ander jong boeties kan ontdek hoe die Vader is. En kan ek afsluit met 'n gedagte? Ek dink 'n gemeente is jy so 'n plek, waar mense gevier word, mense wat thuis kom, mense wat ontdek dat hulle kinders van die Vader is en dat hy genade het oor hulle. Ons vier mense, ons vier ons familie. Ek wil jou baie sterk op die hart druk, dat ons nie ons broers en ons susters in hierdie familie moet ontken nie. Miskien omdat hulle anders is. Ons kan nie toelaat dat die klasse of die rasse in ons samelewings ons familie definieer nie. Ons is die familie van Christus.
as gevolg van die genade van die Vader? Waar kan ek en jy uitreik na familie, in ons omgewing, en 'n prentjie help skep, 'n oortuiging help skep, hier's 'n groot familie van die Vader in hierdie tuinroete, wat sy genade nou met ander jong boeties en ou boeties deel, wat nog nie ingekom het na die partytjie toe nie. Mag die Here jou help en seën en gebruik om die storie van die Vader verder te leef. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons kom prys U. Ons kom dank U dat U dit wat God beloof het in werking kom sit het. Hier in hierdie ou stikkende wêreld het U begin om dinge nuut te maak. En dankie Here dat ons in hierdie nuwe skepping ontdek God is 'n goeie Vader. Dat U goedheid ons terugtrek en teruggetrek het huis toe. En ons altyd terug ontvang. Here, maar help ons om nie net 'n jong boetie of 'n ou boetie te wees nie, maar om die storie van die Vader verder te lewe. Dankie dat U ook op ons blaas. Sê ontvang die Gees, soos die Vader my gestuur het. Stuur ek julle. Gaan help jong boeties, gaan help ou boeties om die Vader te Dankie Here dat U ons deel maak van dit wat U doen en wie U is. Vriende, dit was 'n voorreg om saam met jou te wees en kan ek jou gou-gou net uitnooi, ons praat nou oor die Vader. Ons gaan met 'n nuwe reeks begin van volgende week af wat ons juis mekaar gaan help en ons gaan die Here vertrou dat ons God al hoe beter gaan leer ken, die God wat hom identifiseer in Jesus. En wanneer ons die Vader al hoe beter ken, gaan dit al hoe meer natuurlik kom om ek sal sing en my hande hoog opslaan.